Die boek Erfstad is geskryf vanuit 'n gereformeerde verbondsbeskouing. Waarom is die verbondsbeskouing gekies? Die verbondsbeskouing is eintlik 'n sentrale tema in die skrif. En miskien moet ons net eers sê wat word bedoel met die verbond. Die verbond is deesdae 'n bietjie verskraald opgevat, asof dit dalk miskien nou net met die doop of op die kerklike of op die gemeentelike situasie te doen het. En alhoewel die boek die verbond in daardie sin erken, word dit nie verder bespreek nie. Die burgerlike verbond of die verbond wat nou na vore gebring wil word, het 'n baie ryk tradisie ook binne die protestantse of in die gereformeerde leer. In kort kom dit daarop neer dat die Triniteit, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die drie-eenheidsleer, ook binne verbondsmatige terme gesien kan word. Met ander woorde dat die Here ook 'n verbond met homself het. In die teologie word dit genoem die vredeverbond, of die Latynse benaming daarvan is die Pactum Salutis. Vanuit hierdie verbond wat die Here is en daar stel, skep hy. Ons kan dan ook die lyn sien tussen die skepping en die skepper, die verbond of die verbondsmatigheid tussen die twee nature van Christus en natuurlik ook die band wat Christus met sy bruid handhaaf, met ander woorde tussen Christus en die kerk. Dis 'n omvattende begrip in die skrif, daar selfs aanduidings en Psalm 25 is 'n goeie voorbeeld daarvan, dat die Here deur sy verbond of deur middel van sy verbond openbaar en dat die Here dus niks sê oor homself los van hierdie verbintenis nie. So om die verbond as 'n raamwerk te neem, ook om vanuit te dink en te skryf, is in daardie sin dus ook logies en dit is ook teologies verantwoordbaar. Die klem wat Erfstad as boek geneem het, is om die burgerlike verbond weer na vore te bring. Dit is iets wat binne ons tradisie en ons geskiedenis as Afrikaners bekend was, tot en met omtrent hier in 1910, met die Uniewording. Daarna het dit stelselmatig eintlik net 'n kerklike begrip begin word, tot waar dit deesdae omtrent amper haas onbekend geword het. So Erfstad probeer ook die idee van die verbond herwin. In kort beteken dit dat die Here 'n band met sy skepping handhaaf, toegepas op die burgerlike lewe of op die gemeenskapslewe, dat die Here ook 'n band met volke handhaaf, natuurlik altyd in en deur Christus en die werking van die Heilige Gees. En wanneer 'n volk dan doelbewus en dan deur die genade van die Here erns wil maak met hierdie verbond, dan beteken dit dat die verbondsbeloftes oor die toekoms en oor die nageslag ook ernstig is. Dit sluit dan ook in dinge soos grond en grondgebied, die nageslag, met ander woorde die hele ontplooiing van 'n mens se toekoms vanuit die belofte wat die Here gee. Om hierdie as 'n vertrekpunt te neem is baie verrykend en dit gee dan ook 'n goeie wapen om teen ons twee tradisionele ideologiese vyande te stry, naamlik die liberalisme of die neoliberalisme en aan die ander kant die sosialisme en die kommunisme. Die liberalisme voer tans ten minste in die woordeskat van die Afrikaners hoogtyd. Die liberalisme wil stel dat daar net individue is en dat enige gemeenskap of kollektief eintlik maar die keuse is van klomp individue wat besluit om iets saam te doen. Teenoor die sosialisme en die kommunisme wat natuurlik nou weer net mooi die teenoorgestelde doen, en dit is om aan die kollektiewe kant die voorrang te gee. As mens dit met 'n beeld van die boom in die bos kan verduidelik, die liberalisme sien net 'n klomp individuele bome. Hulle sê enigiets wat jy oor 'n bos of 'n woud wil sê, is iets wat jy op jouself uitgedink het. Dit word in die filosofie die konstruktivisme genoem. Jy projekteer dus dinge vanuit jou verstand op die werklikheid, dit bestaan nie regtig nie. Die sosialisme draai dit nou weer om en sê, daar bestaan net die woud of die bos, en jy mag nie eintlik die individu uitlig en dit apart sien nie. Die wonder van die gereformeerde verbondsleer is dat dit op skrifterme of Bybelse gronde al twee aspekte handhaaf. Met ander woorde, die individu gaan nooit in die groep op nie, en die groep mag ook nooit die individu domineer nie.
Dis 'n wonderlike gawe en 'n guns wat die Here dus gee, dat hy sy band met individue handhaaf, maar dat hy inderdaad sy band ook met volkere handhaaf. En die boek wil hierdie saak verder uitwerk, om te sê dat daar binne die trinitariese ruimte idee, dan ook plekmatig, met ander woorde op grondvlak, of vanuit die grond, of in ons tradisionele terme in Afrika, ook verder gedink mag word oor ons kinders se nageslag. En dan kom ons by die idee uit dat ons 'n stad moet bou, dat ons ook 'n republikeinse staat kan oprig, om ook aan hierdie beloftes wat die Here vir ons gedoen het, wat dan natuurlik ook bevele insluit, dat ons dit ook nie net kan gestand doen nie, maar ook aan ons kinders kan oordra.